Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na eksponente in graad 8. Ons gaan kyk na wet 1, 2 en 3 en ander reëls wat ons moet onthou. Die vrae wat ek gebruik in hierdie video kom uit Zediger se prekmes, graad 8. Baie goeie boek, skaf hom gerus aan. Wet 1 en eksponente sê vir ons, indien ons eksponente vermenigvuldig met mekaar en die basis is dieselfde, dan skryf ons die basis 1 keer neer en plus die eksponente in die lig. Daarom die antwoord 3 tot die mag 5. Eksponent wet 2 sê, indien ons eksponente deel en die onderkante is dieselfde die basis, dan skryf ons die basis 1 keer neer en ons minus die eksponente in die lig. Daarom 3 tot die mag 1 is die antwoord. Eksponent wet 3 sê, indien ons hakkies het met sulke eksponente in die lig, die eerste ding wat ons doen, ons sit 'n eenetjie daar by die 2 in die lig want daar was niks en dan vermenigvuldig ons hierdie eksponente met mekaar. So daai word 2 tot die mag 1 maal 2. En 5 tot die mag 3 maal 2. Dan is die finale antwoord 2 tot die mag 2 maal 5 tot die mag 6. Voor ons begin, en 'n moeilike ding om te verstaan, jy mag nooit hierdie 2 en hierdie 5 met mekaar vermenigvuldig nie. Ek onthou dit so, daai 2 hou hierdie 2 vas, en daai 6 hou hierdie 5 vas, so hierdie 2 kan nie na hierdie 5 toe kom nie. Ons gaan so 6 vrae in hierdie video doen, en die vrae vrae, korrigeer elk van die volgende verkeerde beweringe. En dit is typiese foute wat mense maak. So die eerste som sê, 2 tot die mag 5 plus 2 tot die mag 5, daar is nie 'n wet nie, so jy kan nie gaan sê 2 tot die mag 10 en plus daai goed in die lig nie. Jy gaan nog baie leer in wiskunde, indien daar 'n plus of 'n minus tussen twee goeder staan, word die som 'n bietjie langer. So ons gaan eers die 2 tot die mag 5 uitwerk, wat 32 is, behou die plus en 2 tot die mag 5 is 32. Ons finale antwoord, 64. Volgende gaan dus 'n bietjie moeiliker, maar jy moet probeer om dit te verstaan. As jy vir jou sê jy 2 tot die mag 5 plus 2 tot die mag 5, dan kan jy skryf dit is 2 maal 2 tot die mag 5. En dan kan jy van daar af uitwerk en jy sal dieselfde antwoord kry wat 64 is. Maar jy kan nie hierdie doen nie. Kom ons kyk wat is fout in die volgende som. Jy moet regtig versigtig wees vir hierdie fout, baie mense maak hom. Jy kan nie hierdie 4 hier inmaal na daai 1 toe en hierdie 4 na hierdie 1 toe met eksponent wet 3 nie. As daar 'n plus en 'n minus in 'n som is, moet jy eers die ding hier binne in uitwerk en dan sal ons nou die eksponent doen. Daar's 'n wêreldse verskil tussen wat hier staan en wat daar staan met 'n maalsom. So ek gesê het, 2 plus 3 word 5 tot die mag 4. En dan vermenigvuldig ons daai 4 met die 1 en kry ons 5 tot die mag 4 die finale antwoord. Die volgende som is weer verkeerd. Indien ons vermenigvuldig en die basis is nie dieselfde nie, dan kan ek nie sommer daai 2 en die 3 iets doen en dan daai 4 daar skryf nie. Dit sal verkeerd wees. Maar daar is, ons kan hierdie wet agteruit gaan toepas. Maar baie belangrike ding in wiskunde is jy moet vorentoe en agtertoe kan werk. As jy na hierdie som kyk wat ek hier geskryf het, is dan mos 'n eenetjie en 'n eenetjie in die lig en met hierdie eksponent wet 3 kan ek die 4 met die 1 vermenigvuldig en die 4 met die 1 vermenigvuldig en dit is dieselfde as wat daar staan. En dit gee dan vir my 6 tot die mag 4. Hy is bietjie taai hierdie een. Die volgende een sal die 2 weer verkeerd wees. Kom ons kyk hoekom. Omdat hierdie 'n deelsom is en my basis is dieselfde, kan ek die eksponent wet 2 gaan gebruik. Skryf die basis 1 keer neer in sy hakkie en minus die eksponente in die lig. Dit gee dan vir my hakkie minus 1 tot die mag 2 en 'n minus maal 'n minus gee 'n plus. 1 maal 1 is 1. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan hoe hierdie twee somme werk. Hier is ons volgende som. Daai een is natuurlik weer verkeerd. Baie mense dink jy kan hierdie 2 met hierdie 2 vermenigvuldig en dan word dit 4. Jy moet dit baie vinnig onder beheer kry. Dit kan nie. Die reël sê omdat ons maal en die onderkante is dieselfde, skryf ons die onderkant 1 keer neer en dan plus ons die eksponente in die lig. En dit gee dan vir my 2 tot die mag 10. Nie die antwoord nie. Baie mense wil daai 2 met daai 2 maal. Jy mag nie. Nou die laaste som van hierdie video. Hulle sê 2 tot die mag 7 gedeel deur 2 tot die mag 5 is 1 tot die mag 2. Persoon 10 teen 1 hierdie 2 en hierdie 2 ingedeel. Jy mag nie. Ons gaan eksponent wet 2 gebruik. Omdat dit 'n deelsom is en my onderkante is dieselfde, skryf ek die basis 1 keer neer en ek minus die eksponente in die lig. Dan kry ons 2 tot die mag 2. Stop bietjie die video en kry jou kop net om hierdie twee somme en hoe hulle werk. Ek gaan gou so 'n bietjie tyd aan hierdie spesifieke som spandeer. Ek het die regte antwoord, maar hierdie som werk nie met een van hierdie wette nie. So dan word van jou gevra om regtig te verstaan wat ek nou hier vir jou gaan sê en baie min mense kan hierdie dadelik snap. Hier staan 2 tot die mag 5 plus 2 tot die mag 5 plus 2 tot die mag 5. Daar's geen wet wat my hierdie som met ander woorde ondersteun nie. So dit is so maklik soos om die volgende te verstaan. Ek het hierdie ding
plus nog een van die dinge, plus nog een van die selfde dinge. En dit geef my 3 maal 2 tot die mag 5, en daar stop ons. So met andere, ons het 3 van die goed langs mekaar, ons plus hulle, so nou het ons 3 van hulle, en hy stop hier. Want ons het die jaar geleer, dat x plus x plus x gaan vir ons 3x gee. Net so sal 2 tot die mag 5 plus 2 tot die mag 5 plus 2 tot die mag 5, 3 keer 2 tot die mag 5 vir my gee. Duisblief, aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Indien daar enige iets is wat jy onseker oor is, of 'n probleem waarin jy vastloop, wat jy nie kan doen nie, dan stuur jy vir ons die probleem met 'n WhatsApp-foto na hierdie nommer toe, en ons wil vir jou probeer oplos, en so gou as moontlik verniet vir jou antwoord terugstuur. Geniet die wiskunde.